Wanneer jong aspirant-musikante begin sing, moet hulle soms hulle drome laat vaar wanneer hulle stemme breek. Ander kunstenaars raak irrelevant en verdwijn want hulle verloor hulle stemme. Maar Franse Bekouk se stem raak net dieper en duideliker. Na meer as 'n dekade in die bedrijf is sy eerste solo album hierdie maand bekendgestel. Baie welkom Franswa. Baie lekker om te wees. Jy lekker vlug gehad, lekker getravel? Die vlug was laat, maar verder was het ja. Cool, perfect. Jij is nu al omtrent 15 jaar in die bedrijf en jy wat jou muziek maak. Ja, ja. Een beetje korter, professioneel, maar ja. Daar is van genoeg. In jou hart, as jy nou moet terugkijk en jy moet enig iets woord doen, wat sal het wees? Yes, like ek het nou graag gedink oor die vraag, want ek het hom gekry by iemand anders. en toe het ek gedink, ek sal eigenlijk vroeger wil begin focus het op liedjie skryf. Jy weet, ek dink in Volk of Politiekar, jy weet, Hunter en Johnny was in die band. En hulle is fantastische liedjeskrywers en ek het besluit om jy weet een bietjie die backseat te vat en net te sing en ek jy weet maar op die einde van die dag dink ek dinge werk uit soos het moet jy weet ek dink mens raak beter hoe langer jy song skryf ja. Maar jy weet, dis amper die regte tyd ding is. Ja, ek voel of ek kan dit sê, maar dit is nie noodwendig dat het beter sou gewees het nie. Ja. Is daar enig iets van die bedryf wat jy onkant gevang het, wat jy nooit verwag het gaan so wees nie? Ek het nooit verwag het gaan sulke harde werk wees nie. Ek dink as 'n mens dink jy wil eendag rock musiek speel, dink jy gaan 'n baie maklike lewe en jy gaan op stage gaan en jy gaan speel, jy weet. Ja. En jy weet, ek dink al gaan baie agter die skerms aan, val as mens dit doen sonder management en hierdie proses wat ek nou gehad het om dieselfde album te maak was 'n moeilike story. En, ja. En ek is bly ek het dit gedoen en ek dink is die moeite werd, maar dit was baie harde werk en dit was ook lekker, maar dit was baie harde werk. Ja. Franswa, as jy nou moes raad geef vir jou 21-jarige self, wat sou daar raad wees? Sou dit wees, skryf vir 'n liedjie, skryf sakeplanne vir manager, vermy die gevaarlike meisies, drink met 'n Jägermeister, wat? Jy weet, wat sou jy vir jouself sê? Ek sou vir hom gesê, doen net wat jy dink is reg. Is dit? Ja. Jy weet, ek dink dinge, jy weet, ek is nou op die plek in my lewe wat ek voel, jy weet, alles het bygedra tot wie ek is vandag, en ek is eintlik baie bly oor wat gebeur het die laaste 12 jaar wat ek muziek maak. Is daar enig iets waar jy spyt is? Of is dit alles net wat was rock and roll? Nee, ek skiem alles is fine. Ja. Alles is reg uitgedraaid. Ja. Jy weet waar ek nou is. Ek hoop nie, dat is die einde nie. Het klink asof dit naar die einde gaan wees. Maar hoekom het die solo album so laat in jou loopbaan gekom, denk jy? Jy weet, my droom is om in 'n band. Toe ek Nirvana en Pearl Jam begin luister het, is my droom om in 'n band te speel. En ek hou van die dynamiek, ek hou van so span sport ook, jy weet, en rugby, om in 'n band te wees, daar's baie goeders wat het in gemeen het. So ek hou van die ding om saam met mense te werk. Ek dink ek het op die solo album reg gekry om ook nog steeds saam met 'n klomp mense te werk daaraan. Ja. En hulle het ook baie bygedra op wat die album is. So ek dink dis iets waar ek gedink het vir so tydjie, maar omstandighede het homself eintlik net geleen daarna dat dit gebeur het, jy weet, tot 'n bietjie veranderinge gekom in Van Cooke Kartel in einde 2013 en dit het ons besluit ons wil nie musiek skryf vir tyd nie, ons wil net weer band wees en speel, jy weet. Ja. En dit het vir my 'n bietjie kans gegee om te werk iets anders. En, ek dink ek het eintlik eers besef so halfpad deur die proses dat jy weet dit is in 'n band is mens altyd afhanklik van besluite van die ander ouens, jy weet en om dit te doen vir lank. Jy weet is dit meer moontlik om dit te doen as Franswa van Cooke, jy weet. Ja. Jou die song saam met Karen Zoet, die vind ek jy wat die hele internet gebreek het. Baie dankie. Amazing song. Hoe dink jy beïnvloed so 'n liedjie die res van 'n album? Hoe baie pressure sit so 'n song op die res van die album dat die album ook so goed moet wees? Ja, ek dink ek is gelukkig met die 12 songs op die album. Jy weet, ek dink ek sou dit uitgesit het as ek nie gelukkig was daarmee nie. Ek voel daar is nog great songs op die album. Jy weet, vir my voel dit ek kom uit die old school mentaliteit van jy luister na 'n album en dit is dit werk, jy weet. Ek dink jong mense deesdae is baie meer ingestel op
singles. Ja. En soos die kids by shows kom uit en sê, ek het al jou liedjies op my foon. Jy weet, paal het gekry, het weet die mens ook nie. Maar jy weet, ek hou van die album. En ek dink hierdie album werk, as jy hem luister van begin tot einde, dit is speciaal so gemaakt, jy weet. Ja. So ek hoop mense gaan uit en kry die album ook. Ek weet, dit het nou een weier groep mense blootgestel aan my muziek en wat miskien nie blootgestel was aan Van Kuykertel of yeah. Fok of Polieskar voor dit nie. So ek hoop hulle gaan luister die rest en yeah. vind ook aanklank daarby. Yeah. Fransjo, ek gaan jou nou jou hart breek en weer terugkom na die duet. So mense moet die rest luister, ek sê hem saam. Nee, dat is cool. Ek hou baie van daar saam ook. Dit is so good. En dit is vir my so mooi en ek dink mense sal wel weet, want hulle wil altyd weet wie is die man achter die muziek. Jy sing dan, daar was monsters in die donker. So wat was die monsters in jou eie lewe? Ja, ek dink ek het die laaste 12 jaar myself goed ingeleef in die partijkie deel van rock and roll. En jy weet, ek baie aande in clubs spandeer. Ek dink, het gaan maar net oor die mense wat jy daar ontmoet en jy weet, wat jy daar in jou lichaam in sit. Ja. En hoe die getrouwde lewe jou verander? Hoe is jy nou as muzikant anders as wat jy voorheen was? Het dit toch een impak? Ek dink nie, ek is vreselik anders nie. Ek dink, my omstandighede is nogal anders. Jy weet, nadat ek getrouwd het, ek en Lauren teruggetrek na die suburbs toe, waar ek omtrent so 3 kilometer van waar ek groot geworden. Toe ek laatie was, ek gedink, ek wil net so ver as moontlik wegkom van Bellville. En jy weet, die Kaap was al vir die mystical plek gewees. En ek het al gaan blijven 12 jaar. En het is nou teruggetrek toe ons getrouwd. So my omstande, ek bly in die voorstede. Jy weet, ek gaan staps om my hond. Soveel as wat ek kan. Is daar al een aanvaarding amper van die dinge wat in jou vroeger gerebeleer het? Is dit wysheid of gelatenheid wat kom met ouderdom? Nee, ek weet nie of ek enige iets aanvaar wat in ek gerebeleer het nie. Maar wat in het ek gerebeleer specifiek? Wat sê nou maar die establishment of die suburbs of die bastions? Ja, ek het nou amper gevloek. Maar jy weet, net om donderdag is die sondag. Net om my punte bewys. Maar jy weet, ek denk op die album is daar nog steeds goeders wat, jy weet, sticking it to the man, if you want to call it that. Maar ek is ook bewust daarvan dat ek ouder word en ek is bereid om verantwoordelikheid te aanvaar vir wie ek is en vir wie ek lief het en so. Hoe hanteer jy kritiek? Kry jy ooit kritiek? Of is jy soos ek baie sensitief? As jy iets op Facebook lees van jouself, want jy soos, hoe kan hierdie persoon dit sê? Is jy sensitief? Ek is baie sensitief, actually oor sulke goeders ook. Ek het vandag, jy weet, van die album uitkom was alles baie positief en die reviews en alles was baie positief. Ek het vandag een gesien wat so bieke... Maar gaan jy, comment jy, probeer jy saakstel? Nee, glad nie. Ek het nou al geweet, mense, moet nie involved raak online nie. Ek denk die mense wat, jy weet, ek het al baie lelike goed gehoor van myself online, wat mense gesê het, en ek denk, op die platform is, jy weet, mense sê dat ook makkeliker goed is op, jy weet, die internet of so. Hierdie was nie op internet, dit was gedruk in die tijdschrift. Ja, dit is seerder, Courant maak net seerder. Is jy iemand wat jou loopbaan, calculate jy alles, of is op sekere gevat jy maar net wing? Nee, ek denk, ek het nie een 5 jaar plan of so nie. Jy weet, ek het, soos ek ook gesê het vroeger, my omstandighede het eigenlijk ook geleid totdat ek hierdie ding doen. So, ek denk ek wing het maar, jy weet, ek sal wou sê, ek het 10 jaar plan, maar kan ek dink dat daar jylle is. Ek weet ek wil verlang muziek speel en ek weet die belangrikste ding vir my is om te probeer om goeie songs te skryf wat mense gaan geniet en wat ek ook gaan geniet. Maar Fransjo, denk jy, rocker het 'n rock leeftijd. Wonder jy ooit, wat gaan ek doen op 60? Weet jy wat is vir my fantastisch om te sien? Ek is een groot fan van die Foo Fighters en ek is een groot fan van Queens of the Stone Age en jy weet altyd die principal songwriters en sangers is boe 45 of in hulle 40s of Dave Grohl is 45, ek denk Josh Homme is ook een bieke jonger. Die Rolling Stones allemaal amper like 80. En hulle het hulle beste albums nou uitgebring volgens my, jy weet, in die laaste 2 of 3 jaar. So dit geef my baie hoop en ek weet daar's bands soos ICDC en Rolling Stones wat nog steeds het kan doen op amper 70, jy weet. So die lewe begin nou. Ja, ek voel mens moet kan aanpas met wat jy met
wat jy doen en ook kind of stick to your gun. So as jy 'n goeie balans kan kry van daai twee, 'n band wat het vir my baie goed doen is Red Hot Chili Peppers. Ja, ja. Wat ook al baie jare aan die gang is. Ja. So jy weet ek I'm thinking about it. Is daar seker goed waar die baie uitgesproke is? Baie musikante deesdae staan op vir seker goed of rasisme of wat ook al plaasmoorde. Is daar enigiets wat in jou hart brand? Jy voel, ek voel passie vir hierdie saak. Ek voel passie vir oor my hond. Nice. Ach, is oulik. En oor my vrou. Ringo. Ek moet eintlik eers te gesê Lauren natuurlik eintlik. Ek hou van daai goed. Ja, jy weet awesome. ek hou daarvan om huis te gaan en ek spandeer baie tyd op die pad en ek dink dat dis my en jy weet ek is pas voor musiek. Ja, ja, obviously. Jy het nou gesê jy wil baie meer fokus op skryf, fisies die skryfkant van musiek. Sal ons jou sien baby begin betrokke raak by om vir ander kunstenaars musiek te skryf? Dalk 'n volgende danstreffertjie vir jy weet my vriend Andre het dit gedoen vir baie bekende Afrikaners. Ja, ja, daai song is amazing. Niemand het al ooit vir my gevra om vir hulle een song te... Of iemand het, actually. Ja, ja. My goeie vriend Arno Karstens is bezig met een Afrikaanse album. Wat? Wow. En hy het vir my gevra om een song vir hom te skryf. So ek sal dit baie graag voldoen. Hoe gaan jy dan te werk? Gaan sit jy net en kruid, wat gaan ek nou skryf? Of wacht jy, dan kom jy mis net op een call? Nee, ek denk mis moet maar gaan sit en het skryf. Okay. Ja, ek weet, in die laaste paar jaar het ek vir die eerste keer een song geskryf vir een spesifieke... ding, jy weet, ons is deur Tassenberg gevra om van Kakkertel, of hulle het vir ons gevra om 'n song te skryf. En ek het gedink, het gaan die moeilikste ding op aarde wees. En het was eintlik toe nie, jy weet, en ek het gedink, hoe maak mens 'n cool song oor Tassenberg? Ja. En ek dink, het redelik okay uitgekom. So, vir Arno, dink ek, dit sal baie lekker wees, want ek het hom nou goed leer ken oor die laaste jaar. Het is lekker as die vriend is. En ons het saam getuur. Die story is die deel. Ja. Ek het al so baie gewonder, as jy nou daar staan, want ek het jou al so baie sien optree, as jy daar staan en die skare is aan jou voete, en is hier die duisende mense wat vir jou kyk, as daar ligte afgaan en jy draam en jy stap van die verhoog af, is dit nie eensaam nie, want is dit nie verslavend daai type adoration nie, en dan as dit weg is, dan voel my so half, nou sit net ek in die spieel, wat doen ons dan? Of oordramatiseer ek dit dan? Ek dink dit is ooit net rarig ek in die spieel nie, want ek travel gewoonlik saam met die band, daar is altyd iemand wat hiermee kan gesels. Okay. Ek weet, daar was 'n song wat ek baie van hou, van Bob Seger, sy naam is Turn the Page, wat klink asof mens daar gevoel kan hee, want hy sing al voor, hy speet alles uit op stage, en na die tyd, en rook is die lacht, is het sigaret van die aand alleen. But not quite. Maar vir my, ek dink, ek is mal oor om op stage te wees, maar ek is mal oor om muziek te speel. Dus vir my, die grootste ding is nie, dat mense aan my voete hoef te hang, of so nie. Ek hou van muziek maak. Nou, ons het gaan bietjie gaan rond Google en gaan snoep, en op Instagram gesien, jy is nogal baie romantiese man. Jy en Lauren en julle hond Ringo, is al groot op die strand acties, en ons het vir jou een flits geskenkie. Dis een stoute kopie vir jou en Lauren. Ach, amazing. Met Ringo op. Daar foto is een van die's wat die meeste likes in die wereld. Ek het, mense laat honde. Mense is vir jou en Lauren stoute, die winter is op pad, so maak hem vol met ietsiekie stout. Baie amazing, baie dankie. Ja, maar baie dankie die so was, Frans, ons waardeer dat terug. Ons gaan dan een bietjie verder gekeer met jou.